dankie dat ons vanoggend op hierdie goeie Vrydag by mekaar kan kom. Vader, dankie dat U die prys vir ons betaal het. En Here, al wat niste uitroep is dankie, dankie, dankie Jesus. Thank you Jesus for what you have done. Thank you for paying the price for us. Thank you, Father, that you have sent your Son, that what we couldn't do, He came to do, Father. And Lord, I pray that as we read your word this morning, soos wat ons U woord lees, soos dat ons tyd in gebed spandeer, Here, bid ek dat U Heilige Gees U woord aan ons sal lewend maak vanoggend. Vader, en soos U woord lewend word in ons gees, Here, bid ek dat ons dit sal neem en dit sal leef. Vader, ek bid dat ons werklik na ons eie lewe sal kyk vandag. En Here, dat ons sal toepas dit wat ons vanuit U woord hoor vanoggend, Here. Maar Here, dankie dat ons hier by mekaar kan kom. Dankie vir die voorreg wat ons het om hier by mekaar te kom en U kruisiging te kan herdenk. Here, ons weet die graf is leeg. Ons weet die kruis is leeg. Ons weet U het opgestaan. Ons weet U leef. Maar vandag herdenk ons dit wat U gedoen het, Here. Ons gee U al die eer. All the glory, all the honor, all the praise belongs to You, Father. We take no glory. We can take no glory, Father. Everything is Yours, Lord. Alles is U se. Alles is U se. Ek bid, Here, dat waar elkeen van ons nou staan of sit, Here, dat U net sal kom en net deur die werke van die Gees elkeen sal aanraak. That they will know Your presence within them. En ek bid dit in die naam van Jesus Christus. In Jesus naam. Amen. Goeiemôre. Voel of ons al lang by mekaar is vanoggend. Toe ons hierdie laaste lied sing, toe is dit asof die Here net my traankleppe wil oopdraai. Met die besef, dit wat hy gedoen het, net die besef van dit wat hy vir elkeen van ons gedoen het. Dat hy ons so lief het, dat hy dit doen. Nou vanoggend se boodskap, die kruis, 'n aksie van liefde, the cross, action of love. Want dit is wat dit is 'n aksie van liefde. En soos wat ons vandag die kruisiging van Jesus herdenk, is dit vir my en vir jou 'n geleentheid om te getuig van dit wat hy gedoen het. Dit stop nie vanoggend hier nie. Dit stop nie vanoggend in hierdie diens nie. Dit gaan verder as hierdie deure of hierdie gebou waarin ons sit. Dit gaan van my en van jou afhang hoe ver ons hierdie boodskap vat. Wat ons verkondig, die kruisiging van Jesus. Now for me, I want to start right at the beginning. In Genesis. Why we are here today, why we are doing what we are doing today. And it started right in the beginning in Genesis. And in a sense, the origin of sin of man and woman was achieved when the two of them agreed. They agreed to enter into a covenant, but also agreed to enter and sin together, not the one or the other. They came together and they sinned together. Yes, I know so many times people will say, but the woman. No, Adam had a choice. So in that choice, he made a decision. Although Jesus has never sinned, he was willing as an act of his will to be made sin. To be made sin for us. So that we may be made righteous before him and in him. 2 Corinthians 5 verse 21. For he made him who knew no sin to be sin for us,
that we might become the righteousness of God in him. So we read it in scripture, we see that is scripture. Nou, ons weet, toe God vir Adam en Eva geskape het hulle 'n volmaakte lewe gelei in die tuin van Eden. Hulle was volmaak, hulle was in eenheid, hulle het in eenheid saam beweeg. Dit wat hulle gedoen het, was hulle in eenheid met mekaar en hulle was in eenheid met God. Want God het daagliks tyd met hulle spandeer. Ons lees dit in sy woord. Ek het al baie gewonder, ek weet nie of julle al gewonder het nie, wat as Adam nie ook sou sondig nie? Wat as Adam nie van die vrug geëet het nie? Wat sou dan gebeur het? Daai vraag het nog nie by julle opgekom nie. Ek het al baie gewonder, wat sou dan gebeur het? Want een het gesondig, die ander een nie. Hoe dan? Hoe maak 'n mens dan? Maar dit het die ongehoorsaamheid van beide, die man en die vrou, gevat of geverg om 'n effek te hê. Nie net in hulle eie lewe nie, maar in die wêreld en dit wat sou kom. Want ons voel die effek van dit wat gebeur het, meer as 2000 jaar gelede, voel ons tot vandag. Ons voel dit in ons lewens, soos ons leef. En wanneer ons die woord van God lees, in die begin sê die woord, ons as mens is geskape na die beeld van God. We were made in the image of God. But what happened after they sinned? And that is interesting. When I saw it, that was interesting for me. After they have sinned and they had children, we read in Genesis that they produced children made in their own likeness and after their own image, Genesis 5 verse 3. Their own likeness, their own image. So kinders na hulle. En ons sien dit vandag, want God het hulle geskape perfek, sonder sonde. Hulle het geleef in 'n riem waar hulle nie sonde geken het nie, totdat hulle van die vrug geëet het. En dit het 'n effek gehad op hulle kinders en die nageslagte wat sou kom. Wanneer God met die mens in 'n verhouding gaan hy eintlik in 'n verbond met ons. He comes into a covenant with us. And it takes at least two people to form a covenant and to come into agreement. At least two people. That is why it is so crucial for us and to see what Jesus has done, to seal a covenant with his disciples before he went to the cross. He formed a covenant. It was vital for them to come around the table where bread would be broken and the cup would be taken. Dit was belangrik dat hulle dit sou neem. Sin was brought into this world when a bride went to a tree. Sin came into this world when a bride went to a tree and ate its fruit. And that was an act of disobedience. And the same with a man. But in a magnificent reversal, sin was taken out of this world. It was taken out of this world when a bridegroom, Jesus Christ, went to the cross and ate the fruit of obedience. He was obedient. So we see how God made everything possible for us so that there will be a way for us for life. And we read in Luke 22 verse 42, Jesus told his father, what he told his father, we read it there, saying, Father, if it is your will, take this cup away from me. Take it away from me. Nevertheless, not my will, but yours be done. Here, neem net hierdie beker van my af weg. Maar nog steeds nie my wil nie, maar u wil. Ons weet almal, ons lees die skrif,
Ons sien gereeld dit wat in die skrif staan, dit wat hy moes deurgegaan het, want ons lees alles deur die evangelies wat voor dit gebeur het. Hoe gehoorsaam hy aan God die Vader was, hoe hy gereeld geluister het, alles gedoen het. Maar dit het hier kom, Here, neem hier die beker, Vader, neem hier die beker van my af weg, maar nie my wil nie, U wil. Toe Jesus na die aarde toe gekom het, het hy al die gesag in die hemel gehad, om na die kruis te gaan, en verlossing vir die mensdom te bewerkstellig. Al die gesag gehad. Tog het nog iets ontbreek. Tog het nog iets ontbreek. Hy het die mens, sy bruid nodig gehad. Hy het sy bruid nodig gehad om in 'n verbondsooreenkoms met hom te smee, sodat hy die mensdom kan verlos van hierdie vloek van sonde wat die wêreld ingebring is. Ingebring deur 'n man en 'n vrou. Satan het geweet. Hy het geweet dat as die disippels, as Jesus nie na die kruis gaan nie, as hulle nie voor die tyd saam nagmaal gebruik nie, as hulle nie in verbond is nie, het hy geweet, sal dit gebeur wat God in plek gesit het, sal dit nie gebeur nie. Maar tog het hy 'n plan probeer beraam dat Jesus na die kruis gaan. Ons lees dat Satan in Judas ingegaan het. Very interesting. Satan went into Judas. The moment he put his hand in the basket, toe hy sy hand in die skottel steek saam met Jesus in, toe gaan Satan in hom in. Ons lees in Johannes 13 vers 1 tot 3. Now before the feast of the Passover, when Jesus knew that his hour had come, that he should depart from this world to the Father, having loved his own who were in the world, he loved them to the end. And supper being ended, the devil having already put it into the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him. Jesus, knowing that the Father had given all things into his hands, and that he had come from God and was going to God. All things were delivered in the hands of Jesus by his Father. All things, not just some things, nie net gedeeltelik nie, alles is aan hom gegee. En vir my, baie keer sal ek terugdink en ek sien Jesus met sy disippels om die tafel sit. En toe Judas sy hand insteek, ek wonder net hoe die ander gereageer het. Wat die ander gedink het. Maar daar was 'n oomblik. Daar was 'n oomblik gewees toe Judas sy hand saam met Jesus in die bak steek. Everything was now delivered in the hands of Jesus. And we see what is happening here. When Jesus and Judas both put their hands in the bowl, something happened. And it's again the bridegroom and the bride coming together. Jesus needed man to be sent to the cross. He needed him. Adam and Eve had to bring sin and death upon this human race. And it took both the bridegroom Jesus and his bride, the church, to take the curse of sin away. Both to take the sin of death out of the human race. When Jesus died, seemingly at the hands of godless men, at the mercy of Satan, in that moment of supreme brokenness and defeat, he won for us an eternal salvation. Jesus won for us in that moment eternal salvation. Hy het vir ons verlossing gewen.
aan die kruis, het die een wat die almagtigste is, toegelaat, dat sy lewe neergelê word. Hy het sy lewe uit gehoorsaamheid tot God die Vader neergelê. Dan vra ek myself af, is ek so gehoorsaam tot God die Vader? Is ek so gehoorsaam teenoor Jesus, om my lewe werklik neer te lê, en daagliks in gehoorsaamheid tot hom te leef? Toe Jesus gekruisig het, het hy vir ons gesterf. Hy het vir my gesterf. Hy het vir jou gesterf. Maar terselfdertyd het hy ook soos ons gesterf. Daar is 'n verskil. Ons lees dit in Galasiërs 2 vers 20. Galasiërs 2 vers 20. Ek is met Christus gekruisig, en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het, en homself vir my gegee het. Hy het my lief. Hy het jou lief. Aan die kruis het hy homself vir my en vir jou gegee. Gewilliglik. En in dit het hy as ons gesterf. Ons is saam met hom gekruisig, sodat ons verlos kan word van 'n selfgesentreerde, selfvervullende en selfgeldende lewe. En mense, dit is die kragtige waarheid van die kruis. Dit is die kragtige waarheid van die kruis. En een van die kragtigste oomblikke, as ek die skrif lees, een van die kragtigste oomblikke vir my, is toe daai laaste uur aan die kruis plaasgevind het. Dit wat alles rondom daai kruis moes gebeur, die mense, die soldate, die skare. Wanneer ons die skrif lees, sien ons Paulus verklaar dat Jesus deur swakheid gekruisig is, 2 Korintiërs 13 vers 4, jy kan gaan lees daar. Toe Jesus gegeesel is, toe hy uitgehonger is, ontwater en aan die kruis vasgespijker is, was die krag van God om verlossing vir ons te bring op sy duidelikste sigbaar. Dit was op sy duidelikste sigbaar, dit wat daar gebeur het. Dit was op hierdie oomblik wat duisternis oor die aarde gekom het. It was at this moment that the earth became dark. In die lydende aangesig van die Messias aanskou ons die aangesig van God. Dit is daar waar die hart en van verstand van God in sy volheid geopenbaar word en sy karakter die duidelikste is en duidelik uitgedruk word. We read in Matthew 27 verse 64, and about the 9th hour Jesus cried out with a loud voice saying, Eli, Eli, lama sabachthani, that is, my God, why have you forsaken me? En ek weet nie hoekom nie, maar ek raak altyd hartseer as ek by die deel kom. Die verhouding wat Jesus en God gehad het, niks het gebeur, waar Jesus het altyd ingestem, in gehoorsaamheid tot God die Vader, sy Vader. En in hierdie oomblik, ek wil amper sê, waar hy eintlik sy Vader die nodigste het, waar hy alleen voel, waar hy verwerp voel, waar die sonde van ons as mense alles op hom geplaas is, roep hy uit na sy Vader. He's crying out to God, why have you forsaken me? In that moment, I don't really think we know this, what he has felt. To cry out like that, the real pain,
the genuine suffering was him becoming sin for us. That was in another dimension. In the invisible, far beyond our human understanding. What did those around the cross see? They only saw the physical things that is happening here. The nails, the wooden cross, the soldiers beating him, the blood, the pain. That's what they saw. But in the spiritual realm, something far more powerful were happening. That was happening. When Jesus bore away the sin of the world, he who knew no sin became sin for us. At that moment, the whole earth shuddered. The whole earth became dark. And it was in that moment that he cried out, Eli, Eli, lama sabachthani. When he came at the point of his most brokenness, power greater than anything was released. Power greater than anything was released. Not even, we know when we see power when a bomb explodes or an atom bomb explodes. It's much more than that. In that, Jesus won for us. We who are sinful and eternal salvation. And eternal salvation. The crucified Messiah, the one crucified in weakness, became the power of God to save any man and any woman. Not just some of us. Any man and any woman who puts their trust in him. Those who receive him as their Savior. He has won for us. It doesn't matter how hopeless we are. It doesn't matter how depraved we are or sinful we are or what our condition is. We come in humbleness before him and receive him. He has won the battle for us. Toe Jesus die asyn geneem het, die asyn wat vir hom gegee is aan die spies, net voor hy aan sy einde gekom het, het hy die volgende in oorwinning uitgeroep. En dit is vir my so wonderlik, hoe die skrif daai gedeelte vir ons inbring. Die pyn, die bloed, die erge, Engelse woord suffering, nog steeds roep hy die volgende uit, wat in Johannes 19 vers 30 staan. En toe Jesus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. En hy het sy hoof gebuig en die gees gegee. It is finished. It's not, it might be finished, or it was finished. It is finished. Alles wat hy deurgemaak het, alles wat hy gedoen het, is in 'n kragtige oomblik volbring, wat hy effek in alle eeue vorentoe het. Alle eeue vorentoe. En dit het 'n effek gehad in hierdie fisiese wêreld en in die geestesrealm. Ons lees in Markus 15 vers 38, en die voorhangsel van die tempel het in 2 geskeur, van bo na onder. Die voorhangsel van die tempel het in 2 geskeur, van bo
na onder? Het jy al iets probeer skeer van bo na onder? Dis nie maklik nie. Dit is maklik om iets van onder na bo te skeer, ja. Op daardie oomblik, wat Jesus in oorwinning uitgeroep het, dat het volbring is, het die voorhangsel in die tempel, wat die heilige plek en die allerheiligste plek geskei het, het dit in twee geskeur. En wat sê die Here vir ons? Wat doen die Here vir ons? Sondige mens en 'n heilige God kom by mekaar. Sinful man and a holy God were reconciled as the veil was torn. Where we can have conversations with Him, where we can come into those secret places with Him, where He can reveal revelation to us of Scripture, of who He is. There is no way that God's children can truly serve Him or follow Him without the cross. No way. We can't serve Him, we can't follow Him without the cross. It lies at the heart of our salvation. That's what He has done. And we need to proclaim it. We need to testify it to those around us. Calvary is the sentence of death on our self-life. That we should not trust in ourselves, but trust in God. Ons moet op God vertrou te alle tye. Taking up our cross, follow Jesus, that we might experience the power and the fullness of a loving God as we serve Him.